julle ook 'n storie van 'n kulkunstenaar vertel wat ek by die kulkunstenaar gery deur die platteland op een van sy toere. En hy sien daar dat sy karretjie word warm. Nou ja, daar weet ek al as kulkunstenaars anders sal hy die kar koud getorot. Maar toe moet hy nou by 'n plaas inry om nou 'n bietjie hulp te kry. Hy stop, maar toe hy in die plaas werf inry, toe sien hy 'n man spring deur die venster, maar hy is heel kaal in die hol. En hy gaan nie om die huis en daar is 'n groot pot amper soos wat Andries Krogman hier by Solero, Olaf Berg brandewyn vir ons die heerlike kos maak. En hy spring binne in die pot en die deksel sit hy weer bo-op en hy sit hy binne in die pot. Maar hy sê niks, hy stop, die tannie kom uit. Oké, tannie is nog wel 'n mooierige boervrou. Hy sê vir haar, hy het 'n bietjie moeilikheid met sy kar. Sy kar word warm, hy soek net 'n bietjie water. Sy sê, wag, hier kom my man nou net uit die land, hier kom die man net uit die land gery met die bakkie. Sy gesels maar met hom. En die man kom uit en hy sê toe dieselfde storie, sy bakkie word warm, hy soek 'n bietjie water. En die boer help hom daar met die water. Die boer sê van meneer, nou waar is jy? Nee, hy is van Johannesburg. Nou wat is jou nering? Wat, hy sê nee, ek is 'n kulkunstenaar. So man sê, ah man, julle kunstenaar, kulkunstenaars, julle verneek net die mense en julle is alles. Hy sê oom, ek sal nou vir jou uit daai swart pot uit 'n man toor. Maar daar staan. Hy sê die pot daar staan. Die oom kyk die pot so, die ou sê nou toe, toor hom. Hy sê maar dan moet oom nou help. Kom ons maak net vuur om die pot. En hulle pak lekker houtjies om en hulle steek die vuurtjie op en hulle staan, oom staan kyk nou. Heel ongeloofig staan en kyk en die volgende oomblik toe vlieg daai man uit daai pot. Die deksel waai daarna oor daai man veld in. En die oom kyk hom so agterna. Hy sê, ou broer, as ek aan my geweet het jy's 'n kulkunstenaar, het ek gesweer dis Dominee Duvenage wat daar.